Hallo almal. As gevolg van load shedding moet ek noodwendig hierdie video opneem, so ek is jammer daaroor, maar ek gaan my bes doen om vir julle mooi te wys. Goed, ons het gevorder van bladsy 1 tot by bladsy 5. Nou gaan ons bladsy 6 en 7 doen en dan tot by bladsy 10. Goed. Bladsy 6 en 7 werk as volg. Jy het jou stukke gesny. Nou het ek eerstens wil ek hierdie vir julle wys. Dan gaan ons eers hierdie plak, hierdie stukke. Ek het nou nie my stukke gemerk nie, so laat ek gou die nommers kry. Dis V. Hierdie is V, hierdie is W. Nee, ek loop. Hierdie is V, hierdie is X en Y, daar is nie 'n W nie. OK. So, laat ek begin om eers vir julle hierdie te wys. Hierdie twee stukke van jou kan jy so neersit. Skuins, min of meer met hierdie punte net oor daar ook. Nou wil ek hê jy moet hom van my met 'n potlood merk. Wow, en ek het 1000 potlood in die een werk nie. Ek het so, ja, hier is hy. Jy kan hom van my merk. Ek het hom so kwart daarvan af. So hier gaan my eerste streep wees en hier gaan my tweede laaste streep wees. Dan moet jy hom hier merk, op hierdie punt, en op hierdie punt. Nou gaan jy hierdie twee stukke verbind met 'n potlood. Ek het nou klaar my skuinste gekry. Onthou, dis die skuinste wat ek wil hê. So ek wil hom so hê. Like so. Nee. En ek gaan daardie punt verbind. Daai twee stukke verbind. Dan moet jy nie sny nie. Jy moet nou 'n half duim daarvan af eers sny. Ek manolie hom nou net so. 'n Half duim links en 'n half duim links aan hierdie kant ook. Jy gaan nou vir my sê ja, maar hier werk hy nie uit nie. Jy sal sien hy werk uit. So. Dan gaan jy hom in jou skoorbord sit. En jou punte, jou strepe verbind. So myne is op 2. Gaan ek hom verbind en ek gaan hom net 'n half. Kyk mooi dit geskat. Dieselfde hierdie kant. Gaan ek hom 2 sit. En 'n half duim. Goed, so. Dan vat jy jou skêr en jy sny hierdie stukkie af. En jy sny hierdie stukkie af, maar jy is nou nog nie klaar nie. Wat jy gaan doen is hier's jou ander stuk. Maar moet nou nie maak soos ek gemaak het nie, maak soos ek nou sê jy moet maak. Jy gaan hierdie stuk omdraai met die ligte kant voor. Dan gaan jy hom neersit. Presies waar hierdie een is. Gaan ek my stukkie sny en my stukkie sny. En dan gaan ek hierdie een sê op 2 sit en ek gaan hom op 2.5 skoor daar. Dieselfde met hierdie een. Ek sit hom op 2 en ek skor hom op 2.5. Goed. Gaan ons hom omvou
en kyk of was ons reg. Jy gaan in elk geval hierdie stukkies afgesny het. As jy verstaan wat ek bedoel, kyk daar. Sien, wie sny hom af. En dan dieselfde aan hierdie kant. Sny hom af. Plaas ons hom so. En hy werk 100%. Dieselfde met hierdie een. Gaan hom so sit. En hy werk 100%. Maar ons moet eers ons kantstukke inkry. So ons kantstukke het ek nou nie klaar gesny nie. Wat is hierdie? Ek het nie die 5x7's gesny nie. Oh my word, Annemarie. Excuse. En nog een tip, as ek byvoorbeeld 2 5x7's nodig het, ek weet my papier is 12 duim. So wat ek gaan doen is, ek gaan hom op 7 sit hier. Nee? En dan gaan ek hom by 5 sny. Dan gebruik jy minder papier. Skoor hom op die kort kant. Goed, hierdie en hier. Gaan ek hom vastplak. Links. Hierdie is jou eierstukke. Dan gaan ek my 2 binnenflappe insit. Jy kan dit nou doen soos wat jy wil. Jy kan hulle so ook doen. Ons doen hulle so op hierdie een. So. Like so. Ek sit hom eers onder vas en dan draai ek hom dat ek weer op die kante hier kom, hier.
Jelle, ek sluk amper die ding in. Goed, dieselfde met hierdie een. Jy sê die gom wil nie plak vandag. Goed, nou loop hulle na mekaar toe. Sit hom eers onder vas en trek hom op. Ek weet nie, partykeer is asof die papier nie die gom wil vat nie. Die volgende is hierdie twee flappe van jou, kom aan die binnenkant. Van ei? Nee, man. Ek is net te haastig. Goed. Dit is X. En hy kom ook hierdie een se binnenkant. Kyk hier, hy vraag is weer los. Gaan jou nou toe. Nou, nou, nou. Dit was 6 en 7. Ek wil hom nou net omdraai. En dan 'n paar oomblikke so vashou. Nou gaan ons bladsy 8 doen. Bladsy 8 lyk so. Goed. Jou Z-stuk is 'n pocket.
Hij komt aan die rechterkant. Goed. Jouw AA kom ook aan die rechterkant in die middel van jou Z. Hy is een flap aan die onderkant wat eventueel een pocket wordt. Nee, word nie pocket nie, verskoon van my. Hy maak jy oop. Dan het jy twee flappe, een bo en een onder. In die middel onder. Nou het ek 'n lekker fout gemaak. Stuk CC. Ik heb ook hierdie mensen met mijn fouten. O my Christen. CC is ¾. By 5. En nie 5 by 5¾. En dan skoor jy hom op die kortkant.
en hy kom aan die linkerkant. Dit is hierdie een. Goed. Net om hom nie te mors nie, gaan ek die 5 by 5 en 3 kwart aan die rechterkant vastsit. In die middel. Kijk of hierdie nou vast is, ja. They are fast. Goed. Die laaste, voorlaaste bladsy is twee flappe en een bellyband. Nou, jy kan ook maak soos ek hier gemaak het. Of jy kan hom net so inplak. Wat ek gedoen het, is om hom so te kry. So te kry. Is ek het my stukke omgevou. Toe het ek die middel van my bellyband gekry. Like so. Middle. Ek het hierdie twee stukke vir myself verleng met baie lichte potloodstreep. Ek het hom ingemerk, 1 duim en 1 duim. Toe het ek my strepe getrek, like so. Van hoek na merk, from corner to mark. And from corner to mark. Okay. Dit ook om gesny. Ek kan hom jou kapper ook sit, maar ek wil kies om het om die skaar te sny. Ek het my merk uitgeveer. Waar is my uitveer? Nou sien ek hom nie. Dit is jou DD. Jou EE sit en skryf ek daar 3 quarters o, ja hier is ek geskryf 3 kwart in, maar ek het om nou 'n duim gedoen, so het maak nie eindelik saak nie. Jy gaan nie verkeerd doen as jy om 3 kwart in sit nie. Ek sit hom bo vas, links.
En hierdie een sit ek rechts vast onder. Om. En ons laaste bladsy. Goed. Ons laaste bladsy is as volg. Skiet ek net hierdie terugsit. Ons laaste bladsy FF wil ek hê jy moet, ek het gesê skoor op 'n half, 4.5 en 8. Hier wil ek hê jy moet hom vir my skoor op 8.25 eerder. OK. Of 8.5 for that matter. Goed. Ons het 'n pocket. Ons het 'n flap bo. Julle, dit is nie eintlik 'n flap nie. Ag, gepak het nie. Nee. Ek is jammer. Hierdie lyk net so. Hy is nie veronderstel om flappe te hê nie. So hy moet verander na 6.25. Net so. So ek kry nie die twee flappe nie. Ek het nou hierdie maand anders te werk gegaan. Ek het, excuse dat ek snuif, ek het, terwyl ek gewerk het, sit hom aan die onderkant vas, like so, het ek die tutorial geskryf. So hooplik hierdie maand is, het ek minder foute. Goed, hierdie een gaan af, af en op. Jy vou hom soos 'n vee, 'n wee, 'n vee met extension aan. Dus ek kan nie sien waar ek werk. Goed. Ek dink my gom is bietjie, my botteltjie is leeg en ek dink my gom is oud. Nou, die borreltjie vat sommer. Sit hom neer. Vou hom om, vou hom terug.
Dan kom hierdie een daar. En ons twee flappe kom aan die bokant van hierdie een. Hierdie is baie ongeskikte gom, hy klim sommer vanself uit die bottel uit. En ek hou nie van die reek van die gom nie. Hy is goed, maar ek hou nie van sy reek nie. Wat my baie dink aan ons Suid-Afrikaanse bastiek. Alhoewel hulle sê is acid free, maar hy is machine washable, so ek dink nie ek gebruik hom vir die regte manier nie. En as jy hom het, moet jy hom gebruik, want hy word dik. Ek het hier 'n borrel wat heeltemal dik geword het. Goed, nou stik my flap aan die regte kant vas. En ons bladsye is voltooi. Ek wil nou net vir julle wys hier. Hy lyk so. Hier sit die magneet vas, eintlik hier. En jy sit hom hier vas aan die onderkant, hierso. Dat hy deur gaan. Like so. Hoe ek dit hier gedoen het, is ek het die stuk gevat, hierdie papier gevat, en net vir hom 'n slit ingesny. 1,5 duim van bo af, en 1,5 duim van onder af. En dit is hoe ek my pocket hier gemaak het. So volgende week, hopelik, as ons gelukkig is, gaan ek dan met die couvert te begin, ek gaan vir julle mooi wys hoe kan jy jou eie handgemaakte couvert te maak. Jy het nie nodig om 'n envelope punchboard te hê nie, tensy jy wil baie mooi gaan. Goed, ek gaan hom nou van voor af deurblaai. Hier het ek 'n 'n flap met 'n pocket. Dat ek nou sommer iets kry. Hier is een pocket en hier is een pocket so en dan het ek G hier ingesit as jy wil kan jy G magneet gee, jy hoef nie, jy het nie nodig wenig dit nodig nie, jy sit hom net hier in of jy kan hom korter sny for that matter. Bladsy 2 is 2 skuins flappe met 'n closure. Bladsy 3 is 'n couvert. As jy sou wou, kon jy hier ook om ingesny het soos 'n couvert. Ek het dit nie gedoen nie. Myne is net so. Bladsy 4 is 'n flap wat 'n pocket is. En dan hier is 'n belly band. Bladsy 5 is 2 pockets. Met 'n flap. En al hierdie bladsye het natuurlik insetsels wat jy kan gebruik om nog ekstra foto's in te sit. Bladsy 6 en 7 maak so oop. Bladsy 8 met 'n flap. En hy maak weer bo en onder oop met 'n pocket hier. En ek gaan nou my, as jy nou die een wat ontkry, gaan nou magneet daar sit. Bladsy 9 lyk belly band. En eintlik is hierdie twee stukkies dan nou net om te keer dat jou flap nie oop gaan nie. En jou bladsy 10. Lyk so, sien, kyk hierdie gom, ek is so oordadig met dit. 'N Flap en dan hier
met een flap wat so is. En daar sy, die album is op pad na sy bestemming. Ek gaan hom gauw môre vat, want ek moet Mosselbaai toe. En dan sien ek vir julle DV, as ons krag het volgende week dinsdag, om vir julle die koeverte te wys. Anders dan gaan ek het maar weer opneem. Dit is baie swaar vir my, regtig. Maar ja, ek kom breek my allemaal so spoed, nee. So baie dankie dat jy gekyk het, saam my dalk gewerk het, en tot volgende keer. Vluit, vluit, my story is uit. Bye, bye.